Hi, baie welkom by nog 'n bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons derde kwartaal vir 2023 en ons kyk hierdie kwartaal na Efesiërs. Hoe om Jesus in uitdagende tye te volg. Ons gee teksvers vir hierdie week. Kry ons in Efesiërs 1 vers 19 en 20. Ek lees. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Efesiërs 1 vers 19 en 20. Ek lees weer. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte, wat hy gewerk het in Christus, toe hy hom uit die dode opgewek het en hom laat sit het aan sy regterhand in die hemele. Efesiërs 1 vers 19 en 20. Hierdie week kyk ons na les 3, die krag van die verheerlikte Jesus, vir 8 tot 14 Julie. Vandagse les vir maandag 10 Julie is, om die insigte wat die Heilige Gees gee, te beleef. In Efesiërs 1 vers 16 en 17 lees ons, hou ek ook nie op om vir julle te dank as ek aan julle in my gebede dink nie, dat die God van onze Here Jesus Christus, die Vader van die Heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring en kennis van hom mag gee. Hier sien ons Paulus se begeerte vir die gemeente in Efesiërs, in sy gebed vir die gelowiges, dat hulle sal groei tot meer geestelike kennis van Jesus, nou dat hulle geesvervulde lewens lei. In Efesiërs 1 vers 17 tot 19 sien ons drie aspekte waarvoor hy vir die gelowiges bid, wat die Heilige Gees aan hulle moet gee. Kom ons lees dit. Efesiërs 1 vers 17. Dat die God van onze Here Jesus Christus, die Vader van die Heerlikheid, aan julle die gees van wysheid en openbaring in kennis van hom mag gee. Hier sien ons weer Paulus se begeerte dat die gemeente tot 'n dieper kennis sal kom van die een wat hulle verlos het en gaan verlos. Vers 18. Verligte oë van julle verstand, sodat julle kan weet wat die hoop van sy roeping en wat die rykdom van die heerlikheid van sy erfdeel onder die heiliges is. Hy wens dat hulle nie net sal weet dat hulle erfdeel van God sal besit nie, maar dat hulle God se erfdeel is en dat hy wil hê dat hulle sal verstaan hoe waardevol hulle vir God is. Vers 19. En wat die uitnemende grootheid van sy krag is vir ons wat glo, na die werking van die krag van sy sterkte. Paulus bid dat hulle die uitnemende grootheid van God se krag vir ons sal besef. Besef hoe waardevol ons, ek en jy, vir God is. Let op dat al hierdie openbarings deur die Heilige Gees geopenbaar word aan die gelowiges. Wat kan ons doen of ophou om te doen om nie die openbaring van die Heilige Gees te verhinder nie? Kom ons bid. Meer van my Jesus wil ek leer. Meer van sy liefde, meer van sy oorwinning, meer van sy krag wat ook in my werk. Dit is ons gebed, Vader, in Jesus se naam. Amen.